Hartlik goeiemiddag graad 12s. Het is weer eens vir my 'n aangename voorreg om vandag met julle 'n bietjie te gesels oor een van ons baie belangrike vraestelle, indien nie die belangrikste nie, en dit is ons Afrikaans Huistaal vraestel 3. Nou onthou, in vraestel 3 het ons 'n groot kans om baie punte te kan behaal. En onthou ook, vraestel 3 uit al die vraestelle tel ook die meeste punte, nee? En dit tel 100 punte. So, dit is verskriklik belangrik dat jy jou beste doen in vraestel 3. Nou, in hierdie les 6 gaan ons fokus op vraestel 3 se afdeling A, wat dan jou opstelle is, en dan ook op afdeling B, wat dan jou langer transaksionele tekste is. Nou, van die begin af wil ek sommer baie duidelik sê, onthou nou, afdeling A is die opstelle, en jy moet een opstel kies, nee? Dit kan 'n gewone teks wees wat jy kies, of jy kan dan ook 'n visuele prikkel of die print kan jy kies. So, in afdeling B, en ek wil dit beklemtoon, in afdeling B moet jy 2 lang tekste moet jy doen. Ons ervaar dat sommige van die kandidate net 1 teks doen. So, jy moet onthou, 2 tekste is belangrik, jy moet afdeling A se 50 uit 50 punte uit kan skryf, wat jou opstel is, en in afdeling B het jy 2 langer transaksionele tekste, wat elk 25 punte tel, so as jy nie een van die afdeling B se tweede teks doen nie, dan gaan jy 25 punte verbeer, en jy weet, in die finale matriekeksamen mag so iets nie gebeur nie. So maak 100% seker dat jy 2 vrae uit afdeling B uit beantwoord. Dis 2 langer transaksionele tekste van 25 punte elk, wat dan vir jou 50 punte vir afdeling B in die sak kan beteken. Nou graad 12, ons gaan nou onmiddellik begin met les 6, wat dan jou vraestel 3 se afdeling A is, en ons gaan onmiddellik kyk na die indeling van vraestel 3. Nou, dis verskriklik belangrik om jou tyd goed te bestuur as jy vraestel 3 begin, want jy het in hierdie opsig het jy 'n vraestel wat 3 uur lank is, wat vir jou genoeg tyd behoort te gee graad 12, sodat jy dan afdeling A se 1 opstel kan klaarskryf, en dan afdeling B se 2 transaksionele tekste van 25 punte elk kan hanteer binne die gegewe tydsduur van 3 uur lank. Onthou nou, die vraestel tel 100 punte, en daar is dan 2 afdelings, afdeling A en afdeling B. Nou, afdeling A se 50 punte vra vir ons om 1 uit 5 geskrewe onderwerpe of uit 3 prente uit 1 onderwerp te kies. Die lengte van jou onderwerp is verskriklik belangrik, is 400 tot 450 woorde. Nou onthou, dit is verskriklik belangrik dat jy by die vereiste lengte moet hou, want as jy nie lank genoeg skryf nie, kan jy dalk jouself penaliseer, nee? So probeer by die vereiste lengte vir jou opstel van 400 tot 450, probeer daarby hou. Dan in afdeling B het jy jou 50 punte, en ons het 2 langerste transaksionele tekste wat jy uit afdeling B moet kies, en hier gaan jy ook 6 onderwerpe hê, waarvan jy dan 2 van die onderwerpe kies, en jy moet ook dan ten alle tye die lengte van afdeling B ook in gedagte hou. Daar is ook 'n vereiste lengte, en jy moet ten minste 180 tot 200 woorde elk van jou transaksionele tekste moet jy lank kan skryf.
Anders word jy dan ook gepenaliseer as jy nie by die vereiste lengte hou nie. So dit is dan die indeling van vraagstel 3 en hoe vraagstel 3 se afdeling A en afdeling B daaruit sien. Nou, graad 12, dis verskrikkelijk belangrik dat jy by die instructies van die vraagstel hou. As jy nie die instructies lees nie, dan gaan jy nie weet wat om te doen nie. So jy moet die instructies lees. In die instructie blad staan die volgende. Die vraagstel bestaan uit 2 afdelings, nee? En hulle vra ook dat jy die elke afdeling op 'n nuwe bladsy moet begin. En daar is redes waarom daar hierdie instructies is. Jy moet dan ook die vraagnommer soos wat dit in die vraagstel genommer is. Moenie jou eie nommeringstelsel daar begin nie, nee? Maak seker dat jy presies nommer soos wat dit in die vraagstel staan. Dan wil jou instructies ook die volgende van jou vra. Jy moet 1 vraag uit afdeling B kies en 2 vraag uit, skies toch, 1 vraag uit afdeling A en 2 vraag uit afdeling B. Maak asseblief 100% seker dat jy jou 2 vraag uit afdeling B kies. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Let op jou spelling en sinskonstruksies. Onthou nou, jy moet so ver as moontlik probeer korrek spel. Jy moet woorde gebruik wat jy verstaan. Dis nie nodig om bombasties te skryf nie, of hoe in groot woorde te gebruik wat jy self nie verstaan nie. Onthou, ons sê altyd in eenvoud lê smaak en styl. So hou jou woorde so eenvoudig, soos wat jy dit verstaan, en soos wat dit binne die context van jou sinne kan betekenis kry, en maak ook seker dat jy wel die woorde kan spel, wat jy dan in jou skryfstuk gaan gebruik. Graad 12, dit is vir my 'n verskriklike belangrike laaste kolpunt. Skryf in die taal waarin jy geassesseer word. Hiermee probeer ons van jou vraag, skryf asseblief in die taal wat waarin jy geassesseer word. Dit beteken dat jy in Afrikaans moet skryf. Ongelukkig moet jy nie enige ander taal in jou opstel gebruik nie. 'N mens kan dit wel doen, maar dis nie so eenvoudig vir almal om dit so te hanteer nie, maar as jy dit wel doen, moet dit binne die context van jou skryfstuk saak maak. Dit beteken dat jy vreeslik kreatief dan met enige ander taal moet omgaan, om dit dan 'n verstaanbare deel van jou opstel te kan maak. Maar die reël is, die instruksie is, skryf asseblief in die taal waarin jy geassesseer word. So wees asseblief bedag daarop. Goed, graad 12, nou kom ons by jou afdeling A en afdeling B en ons wonder, hoe kies 'n mens dan nou die beste onderwerp? Nou, in vraagstel 3 moet jy 1 van die 8 onderwerpe kies in afdeling A, wat dan jou opstel is. Jy kan ook 'n visuele prikkel of die prent kies in afdeling A en onthou nou, daar is 5 gewone onderwerpe, soos wat ek reeds aan die begin genoem het, en dan is daar 3 visuele prikkels, of dan 3 prente in afdeling A, so jy kan dan uit hierdie gewone onderwerpe en die prente, moet jy dan net 1 van die 8 onderwerpe, moet jy dan kies. So, jy moet weet waar jy jou gaan inlaat en hoe jy jou keuse gaan maak. Sou jy dan jou beste onderwerp kies. Goed, graad 12, ek het voorheen genoem dat jy jou tyd baie goed moet bestuur as jy vraagstel 3 beantwoord. Onthou nou, uit ons ervaring uit het ons agtergekom dat die kandidate somtyds in afdeling B net by die 1 langer transaksionele teks uitkom. Jy moet 2 doen, so dit vereis dat jy jou tyd
baie akkuraat moet bestuur. Jy moet byvoorbeeld die 100 minute wat jy het van die 3 uur, moet jy aan afdeling A hierdie tyd gebruik, nie? Hierdie 100 minute in afdeling A sluit dan ook jou beplanning in. So graad 12, onthou nou, beplanning is 'n vereiste, want as jy gaan kyk na die matrix of die assesseringsinstrument wat gebruik gaan word om jou opstel of jou langer transaksionele tekste na te sien, dan gaan jy sien dat jy in jou opstelse 3 kriteria, in die eerste kriteria word jy dan beoordeel vir inhoud, beplanning en dit beteken dan dat jy beplanning moet doen. Nee, voordat jy jou opstel skryf, moet jy jou beplanning doen. So, ingesluit jou beplanning, het jy dan 100 minute om afdeling A klaar te maak. Dan bestee jy so wat 80 minute aan afdeling B. So wat 40 minute aan elk van die 2 onderwerpe wat jy gaan kies. Onthou nou, 80 minute vir afdeling B en 100 minute vir afdeling A wat dan vir jou 3 ure gee, nê? So jy 80 minute, 40 vir die eerste langer transaksionele teks wat jy gaan kies en dan 40 minute vir die tweede een. So en soos ons weer eens ook gesê het, as jy dan jou tyd goed bestuur het, moet jy 100% ook seker maak dat jy wel in die taal skryf waarin jy geassesseer word. Nou graad 12, daar is verskriklike belangrike aspekte waarop jy moet let voordat jy met jou vraestel 3 begin. Beplanning en vereiste lengte kan ons nie genoeg beklemtoon nie, nê? Jy moet seker maak dat jy beplan en dat jy beplan en dat jy die korrekte lengte skryf, nê? Jy hou by die voorgeskrewe vereiste lengte. As jy korter skryf of as jy langer skryf, dan kom jy jouself te na. Korter, jy penaliseer jouself en langer, dan maak jy onnodige foute in die ekstra woorde en paragrawe wat jy dan nou bygeskryf het. So, beplan en hou by die vereiste lengte. Dis die eerste belangrike aspek vir vraestel 3. Van die ander belangrike aspekte waarop jy geweldig klem moet lê en jy moet let daarop graad 12, is die formate van jou transaksionele tekste. Nou, elke langer transaksionele teks het sy unieke formaat. As jy byvoorbeeld 'n gewone informele brief of 'n vriendskaplike brief gaan skryf, dan het jy 'n gepaste formaat wat jy moet gebruik, nê? Jou eie adres aan die regterkant, jou aanhef, beste maat, en dan aan die einde, heel aan die einde in jou slot, of aan die einde van jou informele brief, groete, punt, reël oop in jou naam, of groete en jou naam, sonder enige leesteken daar. So, maak seker dat jy by die korrekte formate hou. Let ook op die formaat, byvoorbeeld, van die formele brief. Die formaat sien heel wat anders daaruit. Nee, so maak seker dat jy die formate ken, die formaat van die e-pos, die formaat van jou advertensie, jou verslag, die formaat van jou dialoog en sovoorts. Maak seker dat jy al die formate by die voorgeskrewe tekste, langer transaksionele tekste, maak seker dat jy dit onder die knie het, sodat jy nie onnodige punte verbeur vir formaat nie, want die assesseringsinstrument of die matrix of die rubriek wat gebruik word om dan jou langer transaksionele tekste te beoordeel of te bepunt, by jou eerste kriteria het jy dan nou punte vir inhoud, beplanning en formaat, is jou eerste kriteria.
So maak seker dat jy jou formate korrek skryf, sodat jy nie onnodige punte daar verbeer nie. Die volgende belangrike aspek wat jy ten alle tye in gedagte moet hou vir vraagstel 3, is dan jou woordeskat en spelling. Onthou nou dat jy die korrekte woordeskat deur die jaar of oor jare opgebou het en dan die spelling van hierdie woorde moet akkuraat wees, dit moet korrek wees, want jou kriteria by jou opstel, die eerste een is inhoud en beplanning, die tweede een is taalstyl en redigering waaronder dan ook jou woordgebruik, jou taalhantering, jou spelling en sovoorts. Jy word in daardie kategorie word jy dan daarvoor bepunt. So maak seker dat jou woordeskat, jou woordgebruik, jou idiomatiese gebruik, jou gebruik van retoriese middele, dat dit akkuraat en korrek gebruik word, nee, sodat jy die meeste punte kan behaal wat jy dan verdien. Goed, graad 12, dit is dan ook belangrik dat jy moet let op die verskillende taalvaardighede met betrekking tot jou skryfwerk. Jy moet precies weet hoe om jou voegwoorde binnen jou sinne te gebruik. Jy moet weet hoe om jou voornaamwoorde, ontkenning, jou infinitief, jou punctuasie, nee, korrekte leestekens, en soos ek reeds genoem het, retoriese middele. Jy moet precies weet hoe om al hierdie vaardighede op 'n korrekte manier binnen jou skryfwerk te gebruik. Onthou, jy kry punte vir alles. So maak seker dat jy jou voegwoorde en voornaamwoorde ontkenning en veral jou punctuasie, infinitief, retoriese middele en sovoorts, korrek gebruik in jou opstel. Dan graad 12, somtyds sukkel julle ook met die tydvorme, nee? Tydvorme en spelling. Tydvorme is verskriklik belangrik. Sodra jy byvoorbeeld jou verhalende opstel begin, wat gewoonlik in die verlede tyd geskryf word, moet jy dan reg deur of deurgaans in jou opstel. Hou by die verlede tyd. Moenie spring van die een tydvorm na die ander een as jy nie precies weet hoe om kreatief daarmee in jou opstel te werk te gaan nie. Maak seker dat jy die korrekte tydvorm deurgaans in jou opstel toepas. Goed, graad 12, dan is woordorde en lettergrepe ook verskriklik belangrik. Jy moet seker maak dat jou woordorde binnen jou sinskonstruksie korrek aangewend word, nee? Maak seker as jy byvoorbeeld jou lettergrepe, jou woord aan die einde van die sin, aan die einde van die bladsy, maak seker dat jy dit korrek in lettergrepe opverdeel, nee? Sodat ons precies kan sien, goed, jy weet, dit is die eerste deel van die woord, dit is die eerste lettergreep, en hy die ander een volg op die volgende bladsy. Maak seker dat jy dit korrek, netjies en akkuraat dan opverdeel in lettergrepe. Goed, graad 12, dan is dit jou sinskonstruksie en paragrafering. Nou, hierdie is 'n verskriklike belangrike aspek van jou skryfwerk. Jy moet precies weet hoe om jou sinne te konstrueer en dan jou sinne binnen jou paragrawe dan laat groei, nee? Jou sinne se konstruksies moet korrek wees. Jou paragrawe moet elkeen sy eie kerngedagte of sy hoofgedagte hê. Ek het reeds vir jou genoem in die assesseringsinstrument of jou matriks of jou rubriek wat gebruik word. Het jy by jou opstel 3 kriteria, die eerste een inhoud en beplanning, ons het reeds daar oor gepraat by jou opstel, en dan jou taalstyl en redigering by jou opstel, by jou afdeling A, en dan het jy 'n derde kriteria. Nou hierdie derde kriteria is jou struktuur, nee, waarvoor jy 5 punte kan behaal, en hierdie 5 punte is belangrike 5 punte. As jy jou sinskonstruksie, die bou van jou sinne akkuraat en korrek het, en jy het jou paragrawe se ontwikkeling absoluut puik gedoen,
dan kan jy jou 5 punte behaal. So vir struktuur kan jy dan jou volle 5 punte kry, nie? So jou struktuur hou verband met jou sinskonstruksie en die ontwikkeling van jou paragrawe. Dit moet sinvol ontwikkel, nie? Daarom sal jy 'n kort inleidingsparagraafie hê waar jy inlei jou onderwerp inlei en aan die einde sal jy jou slotparagraafie wat dan jou opstel, die inhoud van jou opstel pragtig gaan saamvat. Goed, so sinskonstruksie en paragrafering is net so belangrik in jou opstel. Dan graad 12, handskrif speel nogal 'n rol in jou opstel. Nou, ek kan vir jou van hierdie platform af sê, ons almal kan nie mooi skryf nie, maar ons almal kan netjies skryf nie. Probeer netjies werk. Skryf so dat die persoon wat jou werk moet nasien, dit met gemak kan nasien. Maak seker dat jy nie deurgaans net hoofletters gebruik nie, want onthou, dis mos 'n reël, sin begin met 'n hoofletter en tussenin gebruik ons dan nie weer die hoofletters nie, hang af natuurlik van watter soort naam dit is. So maak seker dat jou handskrif netjies en duidelik is, nê? Ons wat nasien of die persone wat nasien wil jy gaan soek en wonder en ontrafel wat is die woord wat hierdie kandidaat eintlik vir ons wil skryf nie. Maak seker dis duidelik en dis netjies geskryf. Goed, graad 12, ons het dan ook reeds gesels oor tydsbestuur. Nou, jou tydbestuur is verskriklik belangrik. Dit gaan verseker dat jy al jou vrae gaan kan beantwoord, nie? Wees maar bedag daarop dat jy nie te veel tyd aan beplanning en die eerste weergawe en dan die finale produk in die eksamen bestee nie. Moet nie toelaat dat die tyd jou vang nie, nie? Inhoud moet uit jou beplanning uitspruit, nie? So, beplanning en jou finale produk sal dan voldoende wees, sou jy dan 'n probleem hê met tyd, nie? Onthou, tyd is belangrik. Jy moet jou opstel volledig skryf en dan moet jy 2 langer transaksionele tekste uit afdeling B uitskryf. So maak 100% seker dat jy jou tyd akkuraat en korrek bestuur. Onthou, ons het hierdie keer het ons 3 uur om ons vraestel te voltooi. So tydsbestuur is net so 'n belangrike aspek soos al die ander aspekte wat ons so pas oor gepraat het. Nou graad 12, daar is 'n paar uitdagings in vraestel 3, nê? Soos in al die ander vraestelle het jy ook maar jou moeilikheidsvlakke, wat ons nog ook maar kognitiewe vlakke in vraestel 3 kan noem. Jy het byvoorbeeld jou verhalende opstel en jou beskrywende opstel, wat nie sulke geweldige hoë eise aan jou as kandidaat stel nie. Maar dan het jy natuurlik ook jou beredenerende, jou argumenterende en jou bespiegelende opstelle, wat op 'n hoër moeilikheidsgraad val. Want onthou, as jy byvoorbeeld 'n argumenterende opstel kies, jy besluit self mos watter soort opstel jy wil skryf, dan moet jy jouself vergewis van die akkurate feite, nie? Jy moet daarom weet waaroor jy praat. Jy moet 'n argument, so die premie wat op jou geplaas word, is bietjie hoër as jy 'n argumenterende, bespiegelend of dan 'n beredenerende opstel sou kies. So wees net altyd bewus van die moeilikheidsgraad, die moeilikheidsvlak van die keuse wat jy gaan maak. Goed, graad 12, woordeskat het ons reeds oor gepraat. Onthou, ons praat ook van die boustene van jou opstel, die woorde van jou opstel. As jy nie genoeg stene het om jou opstel te bou nie. Ek sê altyd, 'n opstel is vir my altyd gelyk aan 'n huis wat 'n mens bou. Jy het jou plan, jy het jou stene en dan bou jy mos nou van die fondasie af op. So maak seker dat jy die korrekte boustene het om dan jou opstel te bou. Maak seker dat jou fundament korrek ook gelê is, nê? So jou woordeskat is van uiterste belang, sodat jy presies kan weet watter woordeskat jy dalk sou nodig hê om 'n beredenerende opstel te skryf, nê? So woordeskat, boustene is verskriklik belangrik.
Dan graad 12 wil ek graag praat oor die volgende uitdaging, nê? Sommige van die woorde wat ons gebruik is groot woorde, is moeilike woorde. En somtijds wil jy daarom so 'n woord in 'n opstel gebruik, maar onthou, ek het vroeger gesê, as jy nie 'n woord verstaan nie, maak seker dat jy dan 'n woord gebruik wat jy verstaan. En somtijds is daar nou nie 'n ander woord wat jy regtig binne die sin kan gebruik nie. Kom ons noem byvoorbeeld 'n woord soos ongenaakbare, nê? Kan 'n moeilike woord raak, maar onthou nou, jy kan gebruik maak van jou woord aanpakvaardighede. Dit beteken dat jy die woord in kleiner deeltjies kan opbreek en dan by die betekenis van die woord kan uitkom. So, span jou woord aanpakvaardighede in, sou jy dan 'n woord wou gebruik wat nie so eenvoudig is nie. Maar onthou, moenie onnodig bombasties skryf of moet ook nie woorde onnodig forceer in 'n sin of in jou opstel, wat dan later nie gaan aansluit by die inhoud wat jy eintlik wil oordra nie. So, maak ook gebruik van jou woordaanpak vaardighede. Goed, graad 12, so jy kom nou agter dat daar verskillende aspekte is, verskillende dinge is wat jy nodig het om jou opstel te skryf, nê? Om jou opstel te bou. Nou, is verskrikkelijk belangrik dat jy jou taalstrukture en konvensies, jy moet jouself daarvan vergewis. Jy moet weet hoe om 'n sin in die verlede tyd te skryf, hoe om jou voornaamwoorde te gebruik, hoe om jou voegwoorde te gebruik, hoe om dan jou verskillende leestekens en sovoorts in te span in jou opstel. So, jy moet jou goed onderlê van jou taalstrukture en jou taalkonvensies is verskrikkelijk belangrik. Jy moet ook natuurlik weet watter type tekste jy kan skryf. Ons het voorheen genoem, ons onderskeid tussen jou verhalende, beskrywende, bespiegelende, redenerende en jou argumenterende opstelle. So as jy gaan voorberei, en ja, jy moet voorberei vir jou vraagstel 3, jy moet leer. So as jy gaan voorberei, dan moet jy nou al reeds weet, goed, ek skryf 'n baie beter beskrywende opstel as wat ek 'n bespiegelende opstel gaan skryf. So, dit is die rigting wat ek gaan volg, nê? As ek 'n keuse gaan maak, dan gaan ek hierdie tipe teks gaan ek skryf. Ek gaan dit liewers kies sodat ek die meeste punte in hierdie tipe teks kan gebruik. So wees maar baie bedag as jy na jou onderwerpe kyk, wees versigtig watter tipe opstel jy dan gaan skryf. Die taal van die vraagstel het ons reeds oor gepraat. Onthou, sodra daar Engelse woorde of ander tale woorde in die opstel is, en dit maak nie sin nie, of is nie kreatief gebruik nie, of wat ook al nie, dan druk ons daai woord toe, en ons lees dan jou sin, asof daar die woord nie bestaan nie, nie? So wees versigtig, dat jy altyd in die taal van die vraagstel skryf. Jou visuele prikkels is dan jou prente in afdeling A, maak seker dat jy die korrekte prent kies waaroor jy kan skryf, so jou skryfwerk moet aanklank vind by jou prent, maar ons gaan klein bietjie later meer daaroor sê. Wat jou transaksionele tekste aanbetref, afdeling B, ek het reeds beklemtoon en ek onderstreep dit weer eens, maak seker dat jy 2 van hierdie tekste in afdeling B beantwoord. Goed, graad 12, ons het ook gepraat oor jou spelling, nee, jy moet korrek spel, en hierdie is woordjies wat baie eenvoudig lyk en is, maar onthou nou, jy moet hierdie woordjies korrek kan spel. Jy moet matrikulant kan reg spel, en hierdie is woordjies wat ons uit vorige eksamens gesien het, maar die kinders kan dit nie korrek spel nie. Kyk vir hartseer, interessant, net 1 R en 2 S'e, 5 kleure, nee, somer, winter, duurklere, die somer, somtijds skryf jylle sommer ook net met 1 M, duurklere, vaalbaaikie, blauwbroek, grasgroen, skooltoe,
huis toe en op pad. Onthou, dit is alles drie woorde. Kyk na die volgende woorde wat ook altyd verkeerd gespel word. Graad 12, jy mag dit nie verkeerd spel in jou opstel in die finale matriekeksamen nie. Ingenieur, kyk vir verewig en verewig, nee. Ek gaan verewig huis toe. Ek gaan die mooi herinneringe tussen ons verewig, nee. Ek gaan dit vir altyd in my hart bewaar. Kyk vir verseker. Dis die kursus wat ek gaan doen. Die verskil tussen dus en dis, nee. Dis, dit is. Dus gaan ek nie verder studeer nie, nee. Rede. Waardeer, nee. E-E-R, gunsteling, 1L. Sommige 2M, emme. Restaurant, jy kan hom ook restaurant skryf, nee. O-I in die middel. Onmoontlik, onmiddellik, onverbiddelik, ongenaakbaar. Onmoontlik en nie ontmoontlik nie, asseblief graad 12. Maak seker dat jy dit korrek spel. Onmiddellik, 2D's, 2L, nee. Ongenaakbaar, moeilike woord soms, maar jy kan dit korrek spel. So jy moet 'n lysie hê van jou woorde wat jy gaan leer en seker maak. Sou jy dit dan in jou opstel en die meeste van hierdie woorde word jaar in en jaar uit in opstelle gebruik. So maak seker dat jy dit korrek spel want jy kan nê gee sommer vir jouself so 'n toetsiekie. Maak seker dat jy dan akkuraat ook spel. Goed graad 12, dan is die volgende ook verskrikkelijk belangrik. Jy moet die matrix of die rubriek of die assesseringsinstrument moet jy verstaan. Jy moet precies weet waarvoor jy punte gaan kry en jy moet precies weet hoe dit werk. Nou, soos ek reeds genoem het, ons het by ons opstel het ons drie kriteria. Die een is inhoud en beplanning. En by die beplanning het jy jou idees, jy skryf details neer en sovoorts. By taalstyl en redigering, jou taalgebruik, byvoorbeeld die verlede tyd, jou sinonieme, jou idiome, spelling, kritiese taalgebruik en sovoorts, is verskrikkelijk belangrik by die taalstyl en redigering. Struktuur is belangrik, ons het reeds gesê, jou sinskonstruksie en jou paragrawese ontwikkeling is belangrik, nee, aan die einde van jou opstel. As ons dit nagesien het, of as ons dit klaar een keer deurgelees het, dan vraag die nasiener, maak hierdie opstel vir my sin? Is dit sinvol, nee? So maak seker dat dit sinvol is, dat dit sin maak, dat dit verstaanbaar is. En dan, 'n verskriklike belangrike aspek, alle tekste moet ingeoefen word, so oefen, maak seker dat jy precies weet wat die verhalende, beskrywende, beredenerende, argumenterende en bespiegelende opstel van jou vereis. Want somtyds is daar onderwerpe waarmee jy kan identifiseer. En dan is die ingeboude verwagting van die onderwerp eintlik dat jy daaroor moet argumenteer. So, somtyds lei die onderwerp jou of dwing die onderwerp jou om oor 'n sekere tipe tekst te skryf. So wees ook bedag daarop, maak seker dat jy daarom dan ook ietsie van al die verskillende tekste ken. Goed graad 12, dan is die volgende ook van kardinale belang. Jy moet inhoud en beplanning, jy moet weet, dit vereis van jou, jy moet vir jou afvra, wat is dit wat ek moet doen, moet skryf, moet sê. Die literêre vorm van jou skryfwerk, en hier praat ons in terme van jou opstelle, ons praat ook veral in terme van jou transaksionele tekste. Hoe lyk dit, nee? Hoe lyk 'n formele brief? Hoe lyk 'n dialoog? Hoe lyk 'n epos? Hoe lyk jou verhalende opstel? So, die literêre vorm sê vir ons, hoe lyk jou skryfstuk. Styl en redigering, hier verstaan ons wat is die toon en die register, nee? Vooral by jou transaksionele tekste. Met wie praat ek? Is dit formeel of is dit informeel? Sê nou byvoorbeeld, jy moet 'n formele brief skryf. Dan moet jou trant, jou taal moet formele taal wees. Jy moet byvoorbeeld nie jy en jou
in jou formele brief sê nie, nee. Ons gaan dan liewers van u praat. Ons gaan in die aanhef van jou formele brief, gaan ons met geagte meneer of geagte mevrou begin. Die einde van jou formele brief sal met die uwe eindig, nee. So wees bedag op die styl en die redigering van jou transaksionele tekst of selfs ook van jou opstel. So jy moet duidelik kan onderskei of dit informele taal is wat jy gaan gebruik en of dit formele taal is. Die struktuur behels die volgende. Hoe formuleer jy jou sinne? Hoe volg jou paragrawe op mekaar? Is daar 'n ontwikkeling in jou paragrawe? Nee, is daar 'n opbou in jou paragrawe? Is daar 'n samenvatting in die slotparagraaf? So dit is aspekte waarop jy moet let as jy dan nou jou vraagstel 3 aanpak. Goed, graad 12. Gestel nou, jy kry 'n onderwerp of daar is 'n onderwerp in jou vraagstel. Die onderwerp is herfs en lente. Nou moet jy baie mooi onthou. As die onderwerp herfs en lente is, dan is daar 2 aspekte of daar is verskillende aspekte binne in die onderwerp. Reg? So, albei van hierdie aspekte, jy moet oor herfs iets skryf in jou opstel of dit invleeg met lente. Maar albei aspekte van hierdie onderwerp, herfs en lente, moet aangespreek word. Jy kan nie net oor herfs skryf nie, nee? Want dan het jy 'n bietjie afgewyk van die onderwerp af. Dan gaan jy nou nie meer in gemiddeld of in knap of in uitsonderlik beland nie, nee? Dit is jou verskillende aspekte. Dan gaan jy dalk by ondergemiddeld beland. So maak seker dat jy by albei aspekte hou, sou jy skryf. Dan graad 12, wees maar bedag op 'n geblikte opstel. Hiermee bedoel ek die volgende. Wanneer jy nou voorberei, en ja, jy moet voorberei vir vraagstel 3, jy moet oefen, jy moet kyk watter opstel waar kan pas in, as jy 'n prent sien, wat jy weet wat aan kan sluit by die prent en sovoorts. Maar wees baie bedag daarop om 'n onopstel uit te skryf en as jy dan byvoorbeeld die prent kies, die opstel daaronder in te druk. Onthou, jou opstel moet ten alle tye jou unieke werk wees en dit moet geloofwaardig wees. So waak teen 'n geblikte opstel. Enige opstel wat jy sommer net onder enige onderwerp gaan indwing, nee? Dit gaan nie vir jou baie baat nie. So wees verskriklik bedag op 'n geblikte opstel. Waak daarteen. Nou goed, graad 12, kyk net na hierdie visuele prikkel, nee. Is dit nie die prachtigste natuurtoneel nie? Hier kan 'n mens mos as niks anders as die natuur oorskryf nie. Kyk na daardie 2 bome in die prent. Kyk na die silhouet of die skaduwee van die bome, miskien in die water. Kyk na die wolke en so voort. So, jy moet na al die aspekte binne in jou prent moet jy kyk en jy moet probeer om alle aspekte te probeer akkommodeer in jou finale produk. Sou jy net oor die wolke skryf, dan gaan jy nie soveel punte behaal soos wanneer jy oor die wolke en oor die bome en oor die silhouet skryf nie. Punt wat ek wil maak is, moenie net een ou klein deeltjie uit die prent uitsien en dan jou hele opstel daar rondom bou nie. Wees bedag daarop. Kyk na die prikkel in sy totaliteit. So hierdie is 'n tipiese voorbeeld van 'n natuurtoneel wat jy dan enigiets oor die natuur wat jy dan in 'n prent kan verwag. Kyk ook na hierdie prikkel. Hier het jy ook 'n natuurtoneel, maar die verskil is, daar is 'n persoon in hierdie prikkel.
So jy kan nie net oor suiwer oor die natuur skryf en dan verwag dat jy 'n punt, 'n uitsonderlike punt tal kan kry nie, nie. Die punt wat ek wil maak is sluit soveel as moontlik van die aspekte in jou inhoud in, soos wat die prent dan vir jou wys. Kyk byvoorbeeld na hierdie prikkel, nê? Hier is nou 'n man, hy staan nou daar en daar's 'n paar rigtings wat met die paal aangedui word. En ons sê hier, kyk na die hele prikkel, nê? Dis die punt wat ons wil maak. Jy kan nie net slegs oor die man se hand gaan skryf nie, nê? Verstaan julle nou wat ek by julle wil tuisbring? Jy kan ook nie slegs 'n paal met rigtings in jou inhoud oorskryf nie. Jy moet in sy totaliteit na die prent kyk. Jy moet skryf oor iemand wat voor 'n paal staan wat verskillende rigtings aandui, nê? As 'n mens byvoorbeeld nou jou eie onderwerp wil formuleer uit hierdie prent uit, dan sal ek sê goed die titel van my opstel sal dan my toekoms wees, nê? En dan skryf ek oor daar so baie rigtings, ek weet nie regtig watter rigting ek behoort in te slaan nie, ek het hierdie keuse en daardie keuse en sovoorts. So jy kan sien, die persoon word betrek in die inhoud en jy akkommodeer dan ook die verskillende rigtings binnen die inhoud van so 'n opstel, nie, sou jy dan hierdie prikkel kies. So dis belangrik om te sê dat jy 'n gepaste prikkel moet kies. Kies iets waaroor jy kan skryf. Kies iets waarby jy aanklank vind. Kies iets wat binne jou eie ervaringsveld val. Nee, is makkelijk om oor jou eie ervarings, jou eie story, jou eie hartsake te kan skryf. Dan skryf jou mens mos lekker. En ek sê altyd, elk een van ons, elk een van die kandidate het 'n pragtige story om te vertel. En ek dink in jou vraagstel 3 is dit die ideale geleentheid om dan jou story te skryf. Het sy deur die keuse van 'n prikkel of 'n prent of 'n gewone onderwerp. So kies altyd jou gepaste prikkel. As jy jou prent kies, dan skryf jy al die moontlikhede waaraan jy kan dink. Skryf jy vir jou neer. Jy kyk na die fisiese, jy kyk na die abstrakte, jy kyk ook na die tipe teks, nê, soos wat jy jou prent sien. Dan is dit ook verskriklik belangrik om seker te maak dat jy die korrekte woordeskat gebruik as jy voorberei om oor jou visuele prikkel te skryf. Maak seker jy het genoeg woordeskat, jy het genoeg boustene om 'n goeie opstel te bou, om 'n goeie opstel dan te skryf, nê. Let op jou woordeskat. As jy byvoorbeeld 'n natuurtoneel sou kies, maak seker dat jy woordeskat rondom die natuur ken. As jy byvoorbeeld 'n opstel oor mode sou kies, maak seker dat jy woordeskat uit die mode wêreld ken, né? So as jy voorberei vir watter aspek ook, maak seker dat jy woordeskat het om dan jou opstel goed te kan ondersteun. Jy kan byvoorbeeld ook by jou prikkel, kan jy dink aan, as jy die prentjie sien, hoe laat hierdie prentjie my voel, nê? Wat sien ek alles in hierdie prentjie? In my verbeelding, wat hoor ek en wat ruik ek alles? So jy span jou sintuie ook altyd in. Selfs by die prikkel ook, selfs by die gewone onderwerp ook, nê? Maak gebruik van jou sintuie. Wat sien jy? Hoe laat hierdie prent of onderwerp my voel? Wat sien ek alles in die prent? Ek sien 'n meisie, ek sien groen, ek sien die berg, ek sien 'n rivier en al sulke tipe goed wat jy daarin sien. En dan skryf jy daaroor, nê? En 'n mens skryf lekker 'n beskrywende opstel as jy jou sintuie inspan. So wees bedag op hierdie aspekte van jou visuele prikkel of jou prent. Dan graad 12 is dit belangrik om te let op die elemente in die prikkel, byvoorbeeld die beelde, die woorde, gesigsuitdrukking en beweging is belangrik, nê? As ons nou terugdink aan die prikkel met die man by die
taal met die verskillende rigtings, dan sy lyftaal, hy staan met sy rug na ons toe, nee? En daaroor kan jy ook al 'n story skryf. So wees bedag op beelde, woorde, gesigsuitdrukkings en beweging. Besluit watter tipe opstel jy gaan skryf, ons het reeds daaroor gepraat, en dan is het verskrikkelijk belangrik om te beplan op die gewone manier. Nou, onthou, beplanning kan verskeie forme aanneem. Dit kan woordjies wees wat jy neerskryf, dit kan die kernsinnetjies wees wat jy in elke paragraaf wil gebruik, maar wees net bedag daarop dat jy beplan en dat jy nou seker maak, dit is die fokuspunte vir die paragrawe in jou opstel, en dan ons het reeds iets genoem oor dat jy moet waak teen 'n opstel wat nie geblik moet wees nie. Graad 12, daar is verskeidenheid prikkels waarna jy kan kyk, nee. En dit is die volgende prikkels of temas rondom 'n prikkel waarna 'n mens kan kyk. Jy kan prikkel oor mense verwag, jy kan 'n prent oor kleredrag, moraliteit, feestelikheid en die natuur, nee. Dis al hierdie verskillende temas of elemente waarna jy kan kyk of hoe jy jou dan voorberei as jy besluit, goed, ek gaan liewers die print of die visuele prikkel kies. Kyk byvoorbeeld na hierdie emoji, nee, dit kan ook as 'n prikkel dalk dien, nee, kan handel oor verhouding, oor verliefdheid, oor 'n klomp dinge met die harte, met die gesigsuitdrukking en dalk onsekerheid oor 'n verhouding waarin jy is. Goed, kyk ook na hierdie prikkels, kan jy sien? Daar het jy ook gesigsuitdrukkings, verskillende emojis, en uit so 'n prikkel kan jy dan ook 'n titel, kan jy vir jouself skep. Goed, graad 12, so aan die einde wil ek net ook vir jou sê, jy moet vir vraagstel 3, afdeling A, berei soos vir enige vak, nee. Dit het die minste vraag in vraagstel 3, daar is net 3 vraagies in, maar dit tel die meeste punte. So, wees bedag op jou tydsbestuur, op die manier waarop jy dan jou vraagstel 3 gaan gebruik om jou punte op te maak, nee, vir jou Afrikaans huistaalpunte. En dan ten slotte graad 12, maak seker dat jy deeglik voorberei vir die eksamen. Jy kan goeie punte in hierdie vraagstel behaal. Pas dan al die stappe toe en let op die formulering van jou response op die onderwerpe wat jy dan gaan kies. So van ons kant af, van my kant af, alle sterkte, alles van die beste. En maak seker dat jy die meeste punte dan in jou afdeling A verdien. So van my kant af, tot ziens, mooi loop en lekker voorberei.